Dag sê maters. Kan julle nog onthou waar ons verlede keer geëindig het in die avonture van Appokkie die muis? Dis reg. Die Izarlite het kort voor Joshua se dood plegtig beloof om altyd die Here te dien. Kom ons gaan luister wat gebeur in die Bybelboek Rigters. Appokkie die muis wonder of dinge ooit weer anders sal wees. Die appelmeuse vertel steeds elke aand in Henesie vir mekaar van God se groot dade, maar tydelik het die mense van Israel nie dieselfde gedoen nie. Hulle het nie heeltemal van God vergeet nie, maar hulle dien ook allerlei afgode van die Kanaanite. Hulle blykbaar gedink die Here is die God van die uittog uit Egipte en die intog in Kanaan, maar die afgode Baal en Astarte moet vir hulle goeie oeste en vrugbare diere gee. Daarom het hulle op elke heuwel 'n altaar vir Baal gebou en in elke bos 'n boomstam vir Astarte opgerig. Hoe kan die mense tog so dom wees? Het appiekie menigmal gewonder. Weet hulle nie dat die Here die een is wat reën en son skyn, goeie oeste en vrugbare diere gee nie? Hy is immers die God wat alles gemaak het en alles in sy hande het. Die ergste van alles is dat die mense nie net dom is nie, maar doof ook. Die Here het 'n profeet gestuur om sy volk terug te roep na die enigste ware God, maar hulle wou nie luister nie. Daar was ook die Midianiete en Amalekiete wat nou al vir 7 jaar lank hulle oeste en vee steel. As die afgode dan so magtig is, waarom het hulle nie vir Israel beskerm nie? Die ja, selfse kleine meisie het geweet dat die Here hierdie heidene gestuur het om sy volk te onderdruk, net soos Moses hulle soveel jare gelede gewaarsku het sou gebeur as hulle van die Here vergeet. Eendag kruip Appeltjie agter 'n klip langs 'n parskeu weg. Die meisie kry net soos Israel swaar omdat die Midianiete al die kos steel, maar 'n jong man genaamd Gideon het 'n klompie koring geoes voordat die vyande dit kon vat. En nou is hy besig om dit in 'n parskuip te dors. Appoekie hoop dat daar 'n paar koringkorrels agterbly wat hy kan aas. Hy die bloute, sit daar 'n man onder die boom wat aan die ander kant van die parskuip staan. Ek het hom dan nie eers sien aankom nie, dink Appoekie verbaas. Maar aan die trilling in sy snorbaarde kom hy agter dat hierdie nie 'n gewone mens is nie. Appoekie weet sommer dit is die engel van die Here wat in werklikheid God self is. Die Here is met jou dapper held, sê die Here vir Gideon. Gimp, dink appeltjie, so dapper dat hy in 'n parskyp met koring werk sodat niemand hom moet sien nie. Gideon is duidelijk ook nie oortuig nie. Ag, waar is die Here tog as al hierdie slegte dinge met ons gebeur, sakeny? Waar is al die wonderwerke wat hy in Egipte gedoen het, wanneer die Midianiete ons so swaar laat kry? God sê vir hom: Jy sal jou volk van die Midianiete verlos. Ai, maar die man kan daarmee maar teem, dink Abobkie, toe Gideon antwoord. Ons bly dan in hierdie onbenullige ou dorpie en ek is nog maar 'n snuiter. Dit kan tog nie wees nie. Jy sal die Midianiete verslaan, want ek sal met jou wees, hou God voet by stuk. Gideon het egter nog nie agtergekom dat dit die Here is wat met hom praat nie. Daarom sê hy Bly tog net so rukkie hier terwyl ek vir meneer 'n lekker middagete gaan maak. Die Here wilig in en 'n ure wat later is Gideon ont terug met die kos. Sit die kos op hierdie klip neer, sê God vir Gideon. Die engel van die Here raak die kos met die punt van sy staf aan en die vlamme kom uit die rots na vore wat die kos verbrand soos 'n offer. Toe Afeltjie weer kyk, is die engel van die Here weg. Nou eers besef Gideon wie met hom gepraat het. Daarom roep hy bevrees uit: Dit is klaar praat met my, want ek het God gesien. Alles die Here nie meer sigbaar nie, hoor hy wel egter steeds sy stem wat sê: Moenie vrees nie, jy sal nie sterf nie, gaan in vrede. In omdrag van die Here gaan breek Gideon harde nag die altaar van Baal af en kap die boomstam van Ashtarte om. Hy bou 'n nuwe altaar vir die Here en gebruik die hout van die boomstam om 'n bul te offer vir God. Toe die mense van die dorp vir Gideon wil doodmaak omdat hy dit gedoen het, sê Gideon se pa vir hulle: "As Baal dan so magtig is, laat hy self iets aan Gideon doen." Hapukie lagte lekker toe hy dit hoor, want hy weet dit sal tog nooit gebeur nie. Net die Here kan iets doen, want hy is die enigste ware God. Matters. Dit is darm maar sleg as mense dink ander dinge moet hulle help of beskerm, terwyl dit eintlik net die Here is wat dit kan doen. Vra vanaand voor jy gaan slaap dat hy jou sal help om altyd op hom te vertrou. Soete drome en lekker slaap.